Goed, nou, water red en die vlees, wat gebeur in Exodus 14 vers 22? Die hele volk kom die volgende oggend by mekaar, en hulle pak hulle waantjies, en dan gaan hulle. En toe Farao sien, daar gaan my slawe, wat sê hy? Ek moet hulle terugbring, want nou moet ek self afstof en vee, en ek is die lus vir dit. En hulle die slawe gaan haal, en is het hulle achterna, en hulle kom by die Rooi See, en toe hulle by die Rooi See kom, toe sien hulle, maar daar staan al die Israeliete, vastgekeer by die water, hulle kan nie deur nie, ons het hulle. En die Israeliete begin klaar, hulle sê vir Moses, nou wat het jy nou gedoen, hier gaat ons nou sterf, daar is die Egiptenare, die soldate, daar is die see, waar gaan ons heen? En toe gebeur hierdie, Moses slaan met sy staf, op die water, en die water gaan in twee, vers 22 in Exodus, en die kinders van Israel het midde in die see getrek op droë grond, dan maak die see oop, en hulle trek weer op droë grond. Wat beteken dit? Die stof het gestaan soos die manne gestap het. Dit was nie modder nie. Dit was nie klam nie, droë grond. En die waters was vir hulle een muur aan hulle regter en aan hulle linkerkant. Het hulle al die prentjies gesien? Dit is baie plekke wat het so voorstel, hierdie muur. Dit is wat die Bijbel sê. Jy het so ingekyk en sien hier die visse. Dit is nie die water het weggespoel en daar het iemand het afgekeer nie. Daar was een muur, weerskant. Hoekom sê ek dit? Dit staan so geskryf, ons kan dit vertrou, is Godse woord. Vers 23, toe die Egiptenaars hulle gejaag en achter hulle aangetrek, al Farao se perde, sy strijdwaans en sy ruiters, die see in, so wat sien Farao? Daar is een pad in die see, daar gaan die slawe, sit hulle achterna. 29, maar die kinders van Israel het binnen in die see op droë grond getrek, en die waters was vir hulle meer aan hulle rechterkant en hulle linkerkant. So het Yahweh Israel die dag uit die hand van die Egiptenaars verlos. Ek het nou nie die rest al geskryf nie, maar wat gebeur? Israel gaan aan die ander kant uit. Nou, waters maak toe. Hy mure verdwijn. Dit wat die water teruggehou het. En die hele leer van Farao, met Farao, sy beste manne, verdrink in die see. Nou, dit is een see, dit was nie een rivier nie. Hulle gaan soek vandag daar so, maar hulle kry niks nie, want dit is een see, dit is te groot. Hy see was oop, hulle deur getrek. Jy gaan toen daar het achtergeblij. Wat het die Israeliete verlos van die Egiptenaars? Water. Water. Het het hulle vlees gered. Vandaag is daar ook water in ons leven. Weer water. Wat doen hierdie water? Romeine 6 vers 4. Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood. Begrawe. Sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader. Ons ook so in een nieuwe leven kan wandel. Net soos Israel aan die ander kant van die water uitgekom het, kom ons aan die ander kant van die water uit, en dan is ons in een nieuwe leven. Toe Israel aan die ander kant van die see is, toe is het een nieuwe leven. Toe is Egypte iets van die verlede, want daar is een see tussen hulle en die Egiptenaars. 1 Petrus 3 vers 21, waarvan die teebeeld die doop ons nou ook red. Doop is nie meer sommer nie. Die Rooi See is nie sommer nie. Die Rooi See was die manier om hierdie Egiptenare totaal te elimineer. Om te sê, julle kan nou nie meer die volk gaan haal nie, want julle bestaan nie meer nie. So Israel is gered van die Egiptenare deur die see. En net so die doop ons nou ook red. Nie as 'n aflegging van die vuilheid van die vlees nie, beteken dit is nie die water wat jou red nie, maar as 'n bede tot God om 'n goeie gewete. Ons het net nie gepraat van die binnenmens. Die binnenmens is iemand baat by die doop. Hoekom? Want hy begin lewe. Hy kom uit. En die ou mens, ons sterf hom af. Ons maak hom dood. Ons verdrink hom. Net soos die Egiptenare.